Wow, ek kan nie glo, ons kuier al 3 weke saam. Wow, dit is so lekker. Ons het heel eerste geleer oor ons unieke doel. Toe het ons geleer oor hoe God vir ons reëls gee om ons te lei en beskerm. En vandag gaan ons bietjie kuier rondom gereedskap, wat God ook vir ons gee. Gereedskap wat 'n kar nodig het om te kan ry, maar ook wat ons alles nodig het om binne in God se plan vir ons lewe te kan wees. Wow, dis amazing. Nee? Hoorie, ek sien mevrou Botus, daai een wat laasie was. Ja. Sy is weer terug met elkaar. Ek wonder hoekom sukkel hulle so. Ja, hoorie, ek sien hulle sukkel dan nogal. Hulle weet nie lekker wat om te doen nie. Maar ek dink ek weet wat die fout kan wees. Regtig? Mhm. Ek dink net so. Ek is nou gedaan. Ek het nou al alles probeer in die kar. Ek kan net nie uitfigure wat fout is met die dingie. Ek weet wat's fout. Hierdie kar moet ingeruil word. OK. Of sommer reguit scrapyard toe gaan. Dis wat fout met die kar. Ek dink die scrapyard is die een wat ons na. Ek dink dis die een. Kom ons kyk of ons nog iets fout kry. Nee, my maat, hou op soek. Dis wat moet gebeur. Ai. Carla, kyk gou hierdie TikTok video. Hey, look, there is no hashtags, there is no caption too. So if you see this, then that means this post was meant for you. Thank you. Na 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 na. As jy met jou kar ry, dan moet jy petrol hê. Anders gaan jy staan en jy kan nêrens gaan. Ek het net aan 'n idee gedink. Jy het dit, Carla, ek kan nie glo. Ons het vergeet om die petrol te check. Nee, Anton. Wat? Het ons dit die petrol gecheck nie? Ons het nie die petrol gecheck nie. Nee, my maat. Nee. Kan jy het glo ons het dit gemis die heel eerste stap? Lucky car, sal ek sê. Anders was hy nou op die scrapyard gewees. Check hy petrol, Anton. Kom ons gaan check hy petrol. As jy met jou kar ry, dan moet jy petrol hê. Anders gaan jy staan en jy kan nêrens gaan. Carla. Dis hy, buddy. Gooi hom. Ek sê jou. Yes! Hy werk! Hy werk! Ek sê jou, dis net petrol. Dis net petrol. Ja, ek kan dit nie glo nie. Hey, julle, wat gaan hier so aan? Julle klink so opgeruimd en vrolik. Hierdie ouetjie was op pad scrapyard toe. Is jy ernstig? En toe kom ons agter, hy kort eintlik net petrol. Net petrol. So maklik soos dit. Petrol. Hey, as jy ou die regte gereedskap het, kan jy dan ver gaan, né? Dis amazing. Wys my bietjie wat se gereedskap het julle als. Wat het jy daarso? Ek het hier 'n spinner. Ja? Ek het 'n skroewedraaier. Ja, lekker ou platpunt skroewedraaier, ja. En al hierdie spinners en goeder. En weet julle wat? So het ons ook gereedskap nodig om ons geestelike lewe te kan lei. God gee vir ons die Bybel en dis seker die beste stuk gereedskap wat daar is, né? Nee. En dit is nie net 'n Bybel nie, dis ook 'n swaard en dit help ons om vorentoe te kan gaan. Hey, julle kan nou nie heel dag hier sword fight nie. Daar's werk om gedoen te word en dis nie Star Wars hierdie nie. So ons het nou geleer dat God se woord is ons swaard en ons Bybel en ons moet hom lees want dit gee ons krag. Ek ken 'n liedjie. Wat? Yes. Okay. Hierdie liedjie se naam is Lees jou Bybel, bid elke dag. Bid elke dag, lees jou Bybel, bid elke dag, want dit gee jou krag. Hey! Julle, Bybel lees en bid klink vir my soos iets wat ek wil doen.
Ja, verseker, jy verstaan hoe werk die gereedskap, laat ek bietjie sien. So, Bybel lees is soos ons swaard waarmee ons kan aanval. En bid is soos hierdie skroewedraaier, maar sien julle, hy lyk eintlik soos 'n mikrofoon. En bid is hoe ons met God gesels en praat en met hom praat oor dinge wat ons nodig het of dinge van sy koninkryk. Ek hoop julle is net so opgewonde soos ons om te begin bid. Is julle gereed om te begin Bybel lees en bid? Seker. Ons is gereed. En weet julle wat? Ek wil ook gereed wees. Kom ons luister na hierdie liedjie van Stas. Ek wil gereed wees. Ek wil gereed wees vir die een wat kom. Ek wil gereed wees bruidegom. Ek wil gereed wees as hy ons kom haal. Ek wil gereed wees as Jesus my kom haal. Ek wil gereed wees vir sy koninkryk. Ek wil gereed wees as hy my hoop julle geniet dit nog saam met ons. Ek en Zoe gaan vir julle nog 'n vers in die Bybel leer wat staan in Lukas 10 vers 27. En dit sê wees lief vir die Here met jou hele hart en met al jou krag en met al jou verstand. Maats by die huis, probeer dit saam met ons. Wees lief vir die Here met jou hele hart, met al jou krag en al jou verstand. So nou gaan ek en Zoe 'n speletjie speel met die naam van Invisible Ping Pong.
So kryf julle 'n plastiek kap by die huis en dan gaan ons Invisible Ping Pong speel en julle moet kyk of julle kan uitfigure hoe ons hierdie speletjie speel. So elke keer wat ons die invisible bal gaan raakslaan, gaan ek en Zoe weer die volgende woord van die versie sê. Probeer kyk of julle kan sien hoe ons dit speel. Gaan ons. Lukas 10 vers 27 wees lief vir die Here met jou julle hart en met al jou krag en met jou verstand. Sy maak by die huis, kon julle dit reg kry? So ek en Zoe gaan julle gaan leer hoe ons dit doen. So jy vat jou vinger en dan moet jy net skiet en dan sit hierdie koppie bo oor jou vingers en dan en dan kan julle invisible pingpong speel. Kyk of julle dit by die huis kan reg kry. Suzanne, mevrou Botha se kar is reg. Daar ry sy nou net uit. Oh, kan ek gou vir sê wat was die probleem? Sê my, was ek reg? Laat ek eers hoor. Sy het net petrol gekort. Oh my word. Hoe snaaks is dit? Was dit petrol? Wat ek gedink het? Ja, ek het dit gedink. Ek meen, regtig haar kar was nou net laasweek in vir 'n diens of 2 weke terug vir iets. Oh wow. Ja, sweetie, maar dit snaaks. Sweetie, maar ons het nou so baie geleer hierdie laaste paar weke. En ons het vandag nog ons cool goed geleer. Ek meen, God gee vir ons cool tools om mee te werk. Ek meen, hy gee vir ons gebed en hy gee vir ons sy woord. Ek meen, so maklik, maar baie keer is dit so moeilik om dit deel te maak van ons lewe. So, ek het my hand gemaak. Kyk daai, nee, check it, dis my hand. Dis so groot as my hand. So, cool man. Dis my hand. So, julle kan ook 'n hand by die huis maak. Dit is so maklik. Almal van ons het 'n hand, reg? Ja. Great. So al wat jy kry is 'n stukkie papier. Trek jou hand af, knip hom uit. Tada! En dan ek is aan die een kant geskryf God se woord, want dit is ons een tool. En aan die ander kant gebed, want dit is ons ander tool. Want ek het gedink ons min of meer 5 dae in 'n week, ons tel nie naweke nie, want ons rus oor naweke 'n bietjie. Ons almal is moeg en dan kan jy bietjie improvise. Maar Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag en Vrydag is daar. So elke dag van die week, wanneer jy nou hierdie week lus voel, dan het ek gedink, gebruik jou gebed tool en jou woord tool. En skryf 'n paar goedjies neer waarvoor jy dalk hierdie week wil bid op elke vinger. Ek het sommer net nog geskryf, ek wil 'n bietjie vir my familie bid, dalk vir my verhouding met God, mense wat nie die Here ken nie, my maats en ons land. Ek meen ons bly in so 'n mooi land, ons moet 'n bietjie vir hulle bid. Ja. Ja, nee. En by God se woord sal dit eintlik het oopgelos, want ek dink dit is so persoonlik en almal van ons lees elke dag Bybel en jy lees so baie awesome goed raak daar. So skryf bietjie daar die dinge neer wat vandag vir jou uitgestaan het. 'n Bybelversie, een woord, enigiets wat jy vandag leer. Dit skryf dit op hierdie hand neer en sit dit iewers in jou kamer of in jou huis of op die yskas op en herinner jouself elke dag aan hierdie. En as jy elke week vir jou so 'n hand wil maak en in jou Bybel wil bera, is dit ook great. Maar ja, daar is jy 'n cool hand tool gereedskap. Wat jy hierdie week kan gebruik. So kreatief. En jy weet wat, gebed en God se woord loop sommer net saam. Hand aan hand. Ek meen ons kan die woord bid. Dis amazing. Dit is. Julle amazing. Ek gaan dit verseker doen. Ek hoop julle gaan ook. Lekker week. Bye. Collab kids, hoe awesome was hierdie laaste 3 weke? Eers het ons geleer dat God 'n doel met jou lewe het, dat jy uniek en spesiaal is. Tweedens het ons geleer dat God reëls daar gestel het, dat jy dit kan volg, dat dit jou kan beskerm en jou kan lei. En derdens het ons hierdie week geleer dat God gebed en sy woord vir ons gee as baie belangrike tools om te gebruik in jou lewe om by sy doel vir jou lewe uit te kom. Ek wil graag hê ons moet saam afsluit in gebed dat ons hierdie reeks wat ons gedoen het net saam kan vat en sommer net nader aan God se hart kan lewe met dit. Maak toe julle oë. Here, dankie so baie vir elke koulapkie daar buite, Here. Dankie vir elke kind daar buite, Here. Elke kind is so na in die hart. Here, ons dankie dat ons spesiaal en uniek is vir U. Dat U reëls vir ons gegee het om ons te beskerm en te lei, Here. Dankie ook, Here, dat U vir ons hierdie tools gegee het van gebed en van U woord om ons te help en ons te lei om by U doel vir ons lewe uit te kom, Here. Help ons om te fokus nie op allerlei ander goed wat saak maak nie, maar regtig net sal fokus op U doel vir ons lewe, Here. Help ons om hierdie gebed en hierdie woord van God te gebruik, Here, en elke dag daarop te fokus, sodat ons nader en nader aan U hart kan beweeg. Ons bid in Jesus naam. Amen.